Goeiemôre, dit is Vrydag die 24ste Julie. Vanoggend lees ons saam Romeine 8 vers 38. Hier sê Paulus: Hiervan is ek oortuig. Geen dood of lewe, of engele of magte, of teenswoordige of toekomstige dinge of kragte, of hoogte of diepte, of enigiets anders in die skepping kan ons van die liefde van God skei nie. Die liefde wat daar is in Christus Jesus, ons Here. Daar is absoluut niks. Ja, niks in hierdie wêreld, niks in die heelal, niks in die skepping, niks in die verlede, niks in die toekoms wat ons kan skei van God se liefde nie. Wat ons kan skei van God wat sy hand uitsteek, wat vir ons mens word, wat onder ons kom woon nie. Meer nog, God wat in sy gees binne in ons kom woon. Ja, is presies daar waar ons is. En dis wat Paulus hier in Romeine 8 vers 38 sê en 39 en ons van wil oortuig dat ons dit sal onthou en dat ons met hierdie sekerheid en met hierdie hoop, met hierdie wete en hierdie versekering sal lewe. Niks kan ons skei van God se liefde nie. Dit het hy vir ons bewys in Jesus Christus, toe hy mens word, toe hy aan die kruis vir ons sterf, toe hy homself vir ons kom gee het. Niks wat in jou lewe gebeur, niks wat jy in jou lewe doen, of wat iemand anders aan jou doen, kan jou skei van God se liefde nie. God is die God van genade, van vergifnis, die God wat teenwoordig is, die God wat sorg, wat omgee, wat by jou is. Dankie Hemelse Vader dat ons met hierdie versekering kan lewe, dat niks, ja Here, absoluut niks ons kan skei van u liefde en van u genade nie. Dankie dat ons u kinders kan wees, dat ons, Here, kan ja sê vir die genade, dat ons kan vashou aan u liefde. Wanneer ons as mense begin twyfel, ja Here, wanneer ons ons eie koers begin kies, wil U deur die Gees ons herinner, ons laat onthou, ja Here, dat niks ons kan skei van U nie. Dat ons ons hoop en ons krag, ons toekoms, ons vreugde in U sal vind. Dankie dat ons vir mekaar kan bid as gelowiges. Here, U ken elkeen se nood, se seer, se swaar, se pyn, se kommer, se vrees. Ons plaas dit alles in U hande. Dankie dat ons met sekerheid en met hoop daagliks kan leef. In Jesus Christus se naam. Amen.